Hier is daai tipe liedjie wat jy die storie wil vertel. So ons het nou eintlik gepraat vir die hele loopbaan van 27 jaar en my droom was geweest om te toer saam met Koos Kombuis. Yes, hy was my legend geweest, né? En die ander droom is om te sing by die KAKNK. Nou, dit was die eerste fees geweest, né? In 2000 en 2001 het ek en Gian getoer saam met Koos. Die toer se naam was geweest Koos Kombuis en die Boland Bash Band. En toe het ek net hierdie nuwe songs gehad en ek het saam met Koos getoer en ek is raak gesien deur iemand en hulle sê KAKNK is genooi om te sing by 'n plek daar. Yes, en dis 'n groot voorreg. Ek en my vriend Daniel Roos, ons ry deur, kom aan by die venue en die venue het toegemaak. So daar's niks vir ons nie. Ek sê Daniel, hierdie jakkie gee nie op nie. Kom ons gesin op die hoeke van die strate. Volgende oggend sit op die hoek van Baron van Rede en 'n ander straat, dis daar waar die fees gebeur, jy weet. En tannies gooi ons met geld. Ons maak genoeg geld vir 6 biere en 'n pizza. Ons voel soos miljonêers. Droom die ander dag 'n bietjie en ek skryf toe 'n liedjie van my jeug. Ek wens ek kon dit weer beleef en ek droom van die meisie met die blou blou oë en dis jy. Al die jare het jy by my gebly. Onthou jy? Die dae was so kort, maar nou het ons oud geword en nou sien daar maande. Onthou jy nog die aande toe ons jonk was? Is ek en jy en 'n borreltas, altyd gedeel uit een glas. Vir altyd sal jy by my pas, want toe ons jonk was, is ek en jy en 'n borreltas, altyd gedeel uit een glas. Vir altyd sal jy by my pas. Onthou vir ons wat toe ons jonk was. En ek en Daniel maak musiek en kom 'n ou na ons so, hy vra kan ons handtekening kry. Hy teken ons handtekeninge langs mekaar. Die ou verander ons handtekening aan twee diere, ek dink 'n donkie en 'n kameel. Een speel gitaar, een speel dromme. So ek en hy gedoen het op die straat en hy sê nou het ons betaal. Ek sê maar ons het nie geld nie. Hy sê sing so tydjie aan, jy gaan nou geld hê. Ons maak so R20 van die mense wat ons met geld gooi en ons betaal vir hom. Ek het nou nog hy handtekeninge in my boek daar by die huis. Al kom 'n man na my toe, sy naam is Kalbas Nel, witkop, jong ou. Hy sê hallo. Wat doen julle vanaand? Ek sê nee, ons maar die fees kom geniet. Hy sê wel ek het 'n venue, Rock Art Theater, langs die polisiestasie, kom sing daar. Want vanaand is die geheime afterparty van al die groot mense van die kunstefees daar, al die famous mense. Ek sê is reg, 100%, ek sien jou 8 uur. Wat betaal jy? Hy sê hy kan betaal in wyn en pizza. Ek sê vir hom bargain. Ek sing daai aand my hart uit vir al die bekende mense, Igoli, akteurs, sangers, sangeresse, almal is daar. En ek doen 'n mondfluitjie solo, dis al vir my ding. Ek doen 'n mondfluitjie solo en al die girls gaan vir hulle koppe af, hulle cheer. Ek dog hulle cheer vir my. Maar hulle cheer nie vir my nie, hulle cheer vir 'n jong Afrikaanse sanger met 'n blonde kuif wat hierdie deur stap en is nie Steve Hofmeyr nie. Ek dink wie is hierdie ou? En ek sing en ek kyk so af. Die ou staan hier langs die verhoog. Na die tyd kom die ou na my toe. Hy sê, "Het jy CD's?" Ek sê ja, R50. Hy sê gee my 2 en ek teken 2 CD's KKNK 2002. En ek voel ek het arrive. Want daar staan oral girls om hierdie ou te ontmoet. En sê ek vir hom, ek wil binne weet wie dit is nie. En ek sê vir hom, hoorie, wat is jou naam? Kom ek maak die CD uit en jou. Die ander CD is vir sy vriend Werner. En wat is jou naam? Hy buig af en hy is baie langer as ek. Hy sê, maak dit sommer uit aan Theuns Jordaan. Wow. Theuns sê vir Jakkals, hy het my Jakkals genoem. Gaan jy in Stellenbosch bly? Ek sê, ek moet maar seker. Toe swat ek nog. Hy sê as 'n plek Hatfield Square. Maloney's, McGinty's, daai plekke, gaan sing daar. Ek sê vir my kom môre. Ek klim in my kar, ek en my vriend Daniel, ons ry Pretoria toe. Bel my pa, ek sê hoor, hierdie jakkie is nou klaar geswat. Ek gaan 'n rockstar word in Pretoria. Ek sing daai plekke bankrot in 2 weke. Daar's niks mense nie. Jy weet, niemand nie. Ek sing my eie liedjies en die mense sê, "Wie is hierdie ou met die hoedjie?", jy weet. Maar ek vat my kar en ek ry terug. Jy weet, ek ry terug Stellenbosch toe. En hier voor Kroonstad kry ek 'n oproep. Hierdie is nou Sondagmiddag 3:20, dink ek, né? Ja, 3:20, ek sal nooit vergeet nie. Lui my Nokia 5210 en is Theuns. "Jakkals, waar is jy?" Ek sê so pad terug na die moederland of die moederdorp, Kaapstad, die moederstad. Die mense hier bo skree maar vir die blou bulle. Ek gaan nie maatjies maak nie. En hulle hou nie van my nie. Hy Theuns sê vir my, "Jakkie, gee hulle kans, gee hulle kans, gee hulle kans. Draai jou kar om. Ek en 50 vriende wag vir jou by McGinty's op 'n Sondag aand. Jy moet nou terugkom." Ek vat my kar en ek ry terug. Stel my speakers op. Daar sit Theuns met 50 vriende. Theuns sê vir my, "Kom ek en jy sing saam," en ek en hy het een gitaar en twee vocals en ons sing Springsteen, Tracy Chapman, Cat Stevens, al die mooi goed. En ja, dis waar my storie begin het. Daai volgende week was daar 100 mense. Die week daarna was daar 200 mense. Toe bel Maloney's my terug, wat ek bankrot gesing het nie eens 'n maand terug, en hulle sê, "Hoor jy, ons is nuwe eienaars, kan ons asseblief net vir jou terugkry hierso?" Ek sê, "Jy weet, ek is die ou wat julle bankrot gemaak het, nee." Hulle sê, "Julle weet." Ek sê, "Wat betaal julle?" Hulle sê R700. Ek sê, "Dan het ek genoeg om 'n band ook te kry." Vol band begin ons Maloney speel, maar baie van die mense gaan onthou, dit was van die grootste aande ooit in Pretoria gewees. As gevolg van Theuns Jordaan is ek al benoem vir twee SAMA toekennings. Ek bly al 23 jaar in Pretoria en ek is getroud met 'n blou bil meisie. So by die seerpuntjie. Ons blaai deur die foto's. Missie pelle wat dood is en ons treur. Wat het met daai tyd gebeur? Maar ek sien die meisie met die mooiste lag raak mooier en mooier elke dag. En sy laat my glimlag. Onthou jy? Die dae was so kort, maar nou het ons oud geword. Nou is hier daar maande. Onthou jy nog die aande toe ons jonk was? Ek en jy en 'n botteltas, altyd gedeel uit een glas. Vir altyd sal jy by my pas, want toe ons jonk was, was ek en jy en 'n botteltas, altyd gedeel uit een glas. Vir altyd sal jy by my pas. Onthou vir ons